Hallo en welkom hier by Farm Space. Raai wat gaan my nampo wees? Nayela, by Van Sail Staalwerke. Nou ok, as jy dikker van in jou lewe gesoek het, iets wat 'n pothole kan vat for that matter. Voor ek binne kan klim, kom wys hulle net gou hierdie suspension. So maar op hierdie Sahara, ons het nou al op die ding en Dodge ding gehad. Maar jy weet net nie. Kyk daar hoe is 'n ding gebou, né? En as jy nou gewonder het, net hier onder probeer inkom, daar so kyk daar onder, né? Ek het hom mooi deur sy paisies gesit. Hierdie pad daarso van daai Warden kruising af hier na Rydsteen. As jy nou al 'n pothoolpad in jou lewe gesien het, né, daai een is nie maklik nie. Hier is nou die KP as ek dit nie mis het nie. Want jy lê hom so min of meer kan sien wat jy daar gekry. Hoe lekker is hierdie hele storie maak elektronics op, haas vir jou kassie. Klop het hier raak en insit daar so 'n wasbak besigheid. Hy tot sy eie badkamer hierso. Alles lekker by mekaar. Julle lot. Haas jou shower en hulle is vir 'n bietjie reg te kom as ons sien. Lekker seat daar onderop waar jy kan sit. Al die lekker nommers. En as jy dan nou wil slaap, jy weet mos hoe gaan dit. 'n Bietjie reverse hierso. Daar is julle slaap besigheid, al daai lekker nommers. En dan aan die buitekant, soos julle gesien het, laas het hy sê julle kombuis en ja, basically alles wat jy nodig het om lekker te kamp. So, as jy wil kom kyk hoe gaan jy jou kamplewe beter maak, Nayela, by Nampo 2024 Van Sail Staalwerke daar naby die GSI silo. As jy gewonder het, is net daaronder. Van Sail Staalwerke gaan hom daarso kry. Dis die van Farm Space af, tot volgende keer. Groete.